Ons is by die skoolondersteuningsentrum se potgooi en vandag gesels ons met Olga Weingart. Sy is die bestuurder regte en kontrakte van NB Uitgewers en dan het ons ook vir Henk Viljoen hier ook van NB Uitgewers. Ek self is Jana Terblans van Gerad, die Afrikaanse vakvereniging en Marnelda de Beer, die grondslagfasevereniging se hoof. Ons gaan vandag oor kopiereg gesels, 'n groot kopseer in baie onderwysers se lewe en ons wil vir eens en vir altyd wil ons al die vrae daar rondom opklaar sodat jy nie heeltyd in vrees en bewering hoef te leer of gaan jy tronk toe gaan vir dit wat jy gebruik wat jy dalk nie mag gebruik nie. Olga, jy is ook 'n prokureur van beroep en daaroor glo ek het jy vandag die kennis om met ons te kan deel. Ek wil vir jou vra, hoe belangrik is hierdie hele kwessie rondom kopiereg? Yes, hallo julle almal en baie dankie vir die geleentheid om van die outeurs en die uitgewers se kant af die belange van kopiereg en die reëls rakende dit net uit te klaar en aan te spreek en enige onsekerhede rakende dit net te probeer oplos. So, kom ons begin by die begin oor wat is kopiereg. Kopiereg, as 'n mens mooi dink daaraan, is as ware 'n eiendomsreg. Byvoorbeeld, jy het iets gedoen of gemaak en dit besit aan jou, aan die outeur se standpunt. Byvoorbeeld, daar's verskeie intellektuele eiendomsregte soos handelsmerke, patente en so voorts. Nou kopiereg val binne hierdie groep van intellektuele eiendomsregte. En daar sekere vereistes vir kopiereg om voordat kopiereg aan iets toegedeel word, dit moet 'n oorspronklike werk wees, dit moet neergestip wees in 'n materiële vorm soos byvoorbeeld in 'n boek, in 'n bindel, dies meer. Nou, die algemene reëls rakende kopiereg is eienaarskap word toegedien aan die outeur. So letterlik, dit is een van sy eiendomsregte. As ek dit meer prakties kan maak, byvoorbeeld gestel jy koop 'n huis, dis jou eiendomsreg en jy gaan nie verwag dat ongenooide gaste gereeld gaan kom inloer nie. So as ek dit soort van as 'n vergelyking deurgangs kan gebruik. Ja. Die basiese reëls rakende kopiereg is dat die toestemming van die kopiereghouer, die outeur, word altyd vereis voordat werke net vrylik gebruik kan word. Inteendeel, werke kan nie net vrylik gebruik word nie. Ook ten opsigte van die opvoedkundige omgewing. Is iets net eers op kopiereg daarop van toepassing wanneer dit al gepubliseer is en bekend geraak het. Iemand wat somme net by sy huis gediggies skryf en hy plaas dit op Facebook en so aan, is daar ook nou al kopiereg op? Daar is inderdaad. So die wet vereis in Engels nou, maar dit moet in 'n should be reduced to a material form. En hierdie material form sluit enige weergawe van optekening in. Aan ja, soos of dit nou op Facebook is of dit nou selfs in 'n WhatsApp gedeel word, die feit dat dit woorde is wat in 'n medium neergesit word wat ander ook toegang kan hê tot dit, beteken ons kopiereg oor die werk. Ja, dit maak 'n groot verskil. So selfs ten opsigte van vraestelle, daar is kopiereg in vraestelle. Die opsteller, die eksaminator, dit is hulle werk, maar die departement het natuurlik vir hulle die opdrag gegee om dit te doen. Dis behoort daardie kopiereg aan die departement. As 'n skool sy vraestelle deel met die departement van onderwys, so daai onderwysers het dit self opgestel en hulle deel dit met die departement van onderwys. Aan wie behoort die reg? Yes, so dan moet 'n mens, soos daar's fyn riglyne ten opsigte van dit en dit word ook in die huidige wet aangespreek. Wanneer word die eienaarskap toegedig aan iemand? So wanneer die onderwyser dit opstel en hulle ontvang vergoeding vir die vraestel,
Dan is dit in alle waarschijnlijkheid dat die kopiereg oorgedra word aan die departement. Ja. Maar ek sal ook net vir onderwijsers vol attent maak daarop, dat dit moet expliciet so aan hulle gecommuniceerd word. Ja, so as hulle nie geld kry daarvoor, nie bly die eiendomsreg by hulle. Ek wil jy ook om in die vraag stelle weer, mens kry dit vooral in tale, by Afrikaans, Engels, goed, jy het jou taalvraag stel, dat jy een begripsvraag stel, waar jy afdeling A het, waar leesbegrip gebruik word, soos die tydskrifartikel, courantartikel. So met ander woorde, nou kom na kopiereg in, die artikel kom met sy uit die courant of tydskrif uit, wat hier een journalist geskryf is. By letterkunde kom dit in, die gedig word gebruik in die vraagstelle. Uittreksel uit die voorgeskrewe boek word gebruik. Hoe raak dit dan die kopiereg daarvan? Die juffrou stel het op, goed, vir eie gebruik in die klas, eie skool, dis opvoedkundig, daar is geen probleem nie. Die departement werk ook met nasionale vraestelle, en gewoonlik is dit vir 'n skrywer of 'n tydskrif 'n groot eer as hulle dit doen. Maar die oomblik as die juffrou daai gedig gebruik, of die meneer, en of 'n uittreksel uit die prosa boek uit, en sê ek stel vraestelle op, dit kos, ek vra R300 om die vraestel op te stel vir 'n letterkunde vraestel, 'n taalvraestel begripstoets wat 'n spotprent kan insluit uit 'n koerant of 'n tydskrif uit, dit sluit grafieke in, dit sluit data uit media uit in, waar kom die kopiereg daar in? Ek sal vir die onderwyser aanbeveel, so, net gaan om terug te kom, Henk, hierdie onderwyser verkoop die vraestel teen R300 dan aan ander individue, korrek? Soos hipotetiese gesprek. Dis waar dit kom, ja. Ek wil eintlik net sê, no go, moenie dit doen nie, dit is verkeerd, want, so, al hierdie kopieregwerke wat ingesluit word in hierdie vraestel, daar gaan toestemming bekom moet word van al die kopiereghouers, of dit ingesluit mag word, wanneer dit vir kommersiële doeleindes aangewend word. En toestemmings is baie belangrik, ek glo alle uitgewerye doen dit, maar ons doen dit self by NBJ weet ook, so ons fokus baie op die auteur se goedkeuring bekom, voordat ons vir enige gebruik toestemming verleen. En in baie gevalle word die toestemming gratis verleen. Maar dit gaan oor die feit dat daar kennis gegee moet word aan die auteur en die uitgewer en dat hulle ten minste die geleentheid gegee moet word ook om nee te sê. Want as hierdie vraestel vrylik nou teen 'n spesifieke prys verkoop word, dit neem weg aan potensiële verkope van opvoedkundige materiaal wat die uitgewer self publiseer. Of kommentaar wat die skrywer dalk ook later sou publiseer. So wanneer hierdie ontginning, onregmatige ontginning of gebruik van kopiereg plaasvind, dan dring dit in teen die auteur en die uitgewer se regte. Wanneer die teenkant daarvan egter is, wanneer 'n onderwyser uit die goedheid van hulle hart 'n vraestel opstel en dit gratis beskikbaar maak aan ander individue en die voorgeskrewe materiaal wat die departement aanbeveel, boeke is aangekoop ten opsigte van dit en dies meer, dan kan dit vrylik gedeel word. Maar ook nie weier as dit wat deur die departement voorgeskryf is nie, sou ek sê. Want die auteur byvoorbeeld, as ons dink aan Fanny Viljoen, hy weet sy boek is voorgeskryf, so hy weet nog aan uittreksels in vraestelle beskikbaar gemaak word aan leerders, maar wanneer dit verkoop word, dis 'n bron van inkomste eintlik van daai auteur, waarvan hy nie bewus is nie. Ek wil sommer nou net nog steeds oor die vraestelle, as ons byvoorbeeld nou hier by die SOS gestandardiseerde vraestelle opstel, en met ander woorde van graad 4 tot graad 11 word die taalvraestel opgestel, die juffrou kry 'n spotprentjie uit vandag se beeld, enzovoort, moet sy daar en dan beeldkontak om te hoor, kan ek hierdie spotprint gebruik? Is dit wel... Ideaal gesproke is dit eerste prys vir die onderwyser om te doen. Maar ook, as tyd druk, ek weet byvoorbeeld, is gids, ons moet 'n vraestel opstel, dit moet môre uitgaan, ons gaan nie noodwendig die klaring kan kry, voordat dit moet uitgaan nie.
dan wil ek net benadruk dat voldoende erkenning gegee moet word aan die brontekst. Dit is uiters belangrijk. Ja, sou jy bijvoorbeeld voorstel dat wanneer een school een stel vraagstelle opstel en sê nou maar van graad 8 tot 12 en in elkeen is daar ook een sportprent en moontlike uittrekselkie uit die wegtydskrif en so aan, dat die vakhoof dalk die toestemming vir al daardie vraagstelle se itempies as geheel, as gesamentlik kan kry. Mm. Sê, ek stel vraagstelle op, ons gaan dit met ons bierskool deel, hulle gaan R100 betaal per graad, maar nou kom al geld by betrokke. Mm. So dan kan so vakhoof dit vir namens allemaal gaan bekom. Dit is een perfecte voorstel. En ook bijvoorbeeld, omdat dit so een nominale bedrag is, wat die school eindelijk gaan kry vir die vraagstelle. Die redelike persoon, en met dit verwijs ek nou bijvoorbeeld na ons afdeling, sal die uiteer kontak en vraag, is dit reg dat ons gratis toestemming verleen? En in baie gevalle word dit toegeken. Ja. Ek wil nou hier inkom van die grondslagfase se kant af en vra oor assesseringstake en werkkaarte en goed. So, ons baie gebruik van prente en dalk baie keer leesstukke uit ons leesboeke uit ons klas uit. So, ons stel nou 'n werkkaart op, 'n vraestelletjie, en ek gebruik die leesboeke in my klas en ek het hom gaan fotostateer, die bladsy ingesit in my werkkaart of my vraestel. En ek het 'n prentjie sê nou maar op die internet gekry en ek het hom in my werkkaart gesit. Ek gebruik hom net in my skool en hy gaan nie verder uit nie. Dit enige toestemming nodig. Moet ek nog steeds die bron verwys? Kan jy net vir ons daar so die leiding gee? Ja. So in daardie opsig sal ek sê dat as dit net vir suiwer opvoedkundige doeleindes gebruik word in die klaskamer, dit gaan net aan die leerders in die klas. Sou my riglyn wees om steeds net klein onderlings te sit waar die prentjie vandaan gekom het. Net erkenning te gee dat dit is nie noodwendig die skool se kopiereg of se intellektuele eiendom nie, maar dit is hier afgetrek. En sê vir my as ek nou dan so 'n vraestelletjie saamstel op 'n werkkaart en ek verkoop hom of ek plaas om gratis op die internet of ek deel met my WhatsApp en dan moet ek toestemming kry van die uitgewer om daar die boek se prent te gebruik. Sê nou maar, ons praat sê maar van die platinum reeks en ek wil die prent sit van die klanke of wat ook al en ek wil hom verkoop of ek wil hom weggee of wat ook al, dan moet ek toestemming van die uitgewers dan kry. 100% reg, dan kom toestemming in. Ok, skies, jammer meer rede te val, met die een vraag ook, en ons het baie by NB met hierdie gevalle gewerk, en my sien het nog steeds, en dis een van die vraag wat ek weet, maar nou ook seker nou is al gevra, maar ek gaan dit nou somme doen, want onderwijsers gebruik baie, of het opvoedkundig, ek is die Afrikaanse juffrou, nou gaan ek die letterkunde gedigte aan my kinders verduidelik, ek het my PowerPoint, en ek het die voorgeskrewe gedig, ek gebruik hom in my klas, ek sit hom op PowerPoint, die digter, digvorm, ensovoors, en verduidelik. Dit kan ek in my eie klas situasie doen. Maar die oomblik as ek daai PowerPoint op sosiale media, of op die internet gaan sit, of ek begin my PowerPoints verkoop, waar die gedig ter sprake is, dan is die probleem, al het ek die gedig, en ek sit my verduidelikings tussen die gedig en versreels in. Ek kleer in die reelkie in die woord in en sê, dis alliteraas om dit te illustreer. En ek begin die gedig verduidelik. Hoe toelaatbaar is die gebruik van die gedig in 'n PowerPoint om terme toe te lig of om besprekings, verduidelikings en prentjies by te voeg om vir my kollegas het sy gratis te gee of te verkoop, want dit gebeur baie, en ek dink dit is 'n kwestie van, daar is goeie, baie goeie bedoelings daar agter, maar daar kom 'n kommersiële aspek ook nou in, en ek dink altyd aan ons skrywers en digters, soos weet, dit is maar hulle bron van inkomste. Ja, so hier is ons 'n paar goedies wat ek wil uitlig, Henk. So, as dit in 'n PowerPoint gebruik word in die klaskamer, en het word
exclusief net vir daardie opvoedkundige doeleindes gebruik. Excuse, om daar daar in te kom, so dit is in die juffrouse klas. Die klas is die ons noem wat ons is al sê in terme die geslote stelsel. En nou in die inperkingstydperk het soos baie skole aangegaan, maar dit raak nou die prosa boeke ook waar ek en jou gekommunikeer het oor, op 'n geslote stelsel, like soos met 'n Zoom of 'n Teams, wat dit geslote is. Net so by daai aspek ook aanraak, want ons werk nou baie met online klasse. Tussen wat is die verskil tussen geslote stelsel en 'n openbare ene soos 'n YouTube en daai tipe goed in 'n WhatsApp en daai verspreiding. Want dis waar verwarring inkom. Ja, so 'n geslote stelsel, jy het 'n goeie voorbeelde ook gebruik, Henk. Byvoorbeeld in die fisiese klaskamer. Great. Gaan voort met dit. Want dit is toch ook hoe soos opvoedkunde geskied. Om daai ek weet soos as ek nou terugdink aan my skooljare ook, ek het soos 'n besetene op al my gedigte, altyd notas gemaak, soos wat ons deur die gedigte gewerk het. Maar dit was deel van my studiemateriaal, wat ek ontvang het van die skool af. So, ons is nou in 'n ander tyd wat PowerPoints gedeel word via Teams, e-pos, YouTube, Dropbox. Daai stelsels is problematies. So net om hier die een punt af te sluit, as dit in 'n geslote stelsel soos 'n klaskamer gebruik word, dit is geen probleme met dit nie. Wanneer dit egter op YouTube gedeel word, of via Dropbox, Google Docs, wat ander mense vrylik toegang kan kry, as dit nie password protected is nie, as dit nie 'n geslote groep individue is wat toegang het tot dit nie, dan kom daar 'n bietjie van 'n probleem in. Want die individue wat deel is van daardie groep, jy kan nie gewaarborg wees dat daai werk nie elders versprei gaan word nie. En dat 'n individu moontlik wel dit kan versprei vir finansiële of kommersiële doeleindes nie. As ek 'n aanbeveling kan maak, sou ek ook byvoorbeeld sê dokumente wat deur onderwysers opgestel word, wat wel vrylik beskikbaar gemaak word, dat die gedig nie deel vorm van daai dokument nie. En ek weet dit klink as 'n onmoontlikheid, maar sal sê eerder reël 2 alliterasie. Vers deel 5 verwys na dit spesifiek so as wat jy die hele gedig of kort verhaal dupliseer. So jy gaan vir my Olga, nou ons het 'n vraag gehad wat hulle gevra het. 'N Sekere bekende skrywer het nou tydens inperkingstyd of grendeltyd het hulle baie gedigte op Facebook sy Facebook vrygestel. Mag 'n onderwyser dit gebruik? Kan hulle dit in hulle boekies in hulle werkkaarte insit? Mag ek dit byvoorbeeld by my werkkaarte insit en dit dan vir my lede stuur? Wat is die as ek dit so op sy Facebook gekry het? So, dit sluit aan by wat ons vroeër bespreek het dat die daar steeds kopiere gevestig in daai gediggies wat hy gedeel het op Facebook. So dit kan nie sonder die skrywer se toestemming net gebruik word nie. So ek sou aanbeveel dat daar net 'n boodskap gestuur word aan die skrywer net om te sê hallo, kan ek? Great, dankie. En ook net te spesifiseer dat dit gaan vir nie kommersiële doeleindes gebruik word nie. Dis eksklusief vir opvoedkundige doeleindes en baie belangrik dat daar erkenning gegee word aan die outeur wanneer dit gereproduseer word. Ja. As ek dink nou meer aan nie op ons stelsel nie, maar iemand op Facebook sommer 'n uittreksel uit 'n liedjie of 'n gedig aanhaal, 'n versie, 'n reeltjie en sê hierdie is vir my baie mooi. Maar daar word nie gesê dit is Piet Koekemoer se liedjie nie. Is dit verkeerd? As ons baie streng na dit kyk, dit is inderdaad verkeerd. Ek weet vir party mense so ek gaan nie nou te reg tegnies raak nie, maar daar's 'n onderskeid tussen fair use en fair dealing. En ek dink baie mense in Suid-Afrika dink nou nog ons gebruik dalk die Amerikaanse stelsel van fair use, maar daar aanduiding is dat jy 10% van 'n werk kan reproduseer sonder om die kopieregouer te kontak. Nou dit werk nie heeltemal so in Suid-Afrika nie. So, ek weet nie of julle bewus is van die kopiereg wysigingswet nie. Dis 'n storie vir 'n ander dag. Maar op die oomblik
die huidige kopieregwet het nie daai spesifikasie nie. So een reël sal nou nie die aarde verskit nie, maar dit is korrek om eerder die skrywer en die bronteks net ook te lys. En te maak asof dit jou eie oulike gedagte is nie. Ja. Net so. Olga, sê vir my nou, sê nou maar ek het 'n artikel wat in Engels is, né, en ek vertaal hom vir my nou in Afrikaans en ek skryf nou 2 goedjies by. Vertaling van 'n artikel bly nog steeds die skrywer se eiendomsreg. Al is hy vertaal in 'n ander taal. Is dit 'n vertaling want dit is 'n afgeleide werk van die oorspronklike werk. As dit geheel en al 'n nuut skepping is, dan vestig dit moontlik 'n geheel en al nuwe kopieregwerk. Maar 'n blote vertaling is 'n afgeleide werk. Waar nog steeds toestemming verkry moet word en erkenning gegee moet word. So eintlik wat jy vir my sê, ek moet alles self uitdink en my eie prentjies teken. Ja, dit sal veilig wees. Hey! Veilige roete. Ekskuus Marnelda, om daarby aan te sluit, ekskuus ek gou nie rede vir Olga waarmee ek baie gewerk het en ek gee vir baie mense skryf ook verkort of aangepas. Hoeveel van 'n oorspronklike werk mag ek 'n artikel gebruik om dit te verkort, te herskryf om te sê dis my eie werk? Net soos ek met my boeke gewerk het met Best Books en by NB, is daar gesê as jy 'n artikel gebruik en jy verander meer as 75%, ek sê onder korreksie, om dit te verander, met ander woorde, jy skryf jou eie goed by en kom ons sê 10-20% van die oorspronklike teks bly behoue, dan kan ek sê dit is as my eie werk. Hoeveel mag ek herskryf en sê voordat ek dit as 'n nuwe teks en my oorspronklike werk kan sien sonder om die kopieregehouer of die oorspronklike een te kontak? Want dit gebeur baie, wat sê verkort, verwerk, aangepas. Daai woordjies verkort, verwerk, aangepas kom baie, maar as jy dit gaan lees, is dit baie keer nog amper 80-90% die oorspronklike teks en net hier en daar 'n woordjie wat vereenvoudig is of 'n sin herskryf is. Want dit gebeur baie. Ja, dis 'n goeie vraag Henk en ons ongelukkig nie duidelike riglyne ten opsigte van dit nie. Maar 'n maatstaf wat ek sou voorstel gebruik moet word is, sou 'n redelike leser na daai teks kyk, lyk dit vir hulle soos 'n nuutskepping. Byvoorbeeld as jy sinonieme bloot invoeg en sê dis jou eie werk, dit gaan ongelukkig nie werk nie. Maar as jy byvoorbeeld 'n teks vat as inspirasie en geheel en al 'n nuutskepping met jou eie woordeskat, met jou eie formulering, Dit is alright, maar ek sal steeds aanbeveel dat daar iewers aangedui word dat verwerk van hierdie of as inspirasie hierdie deur hierdie persoon. Maar daar's geen persentasie toekenning aan wat as 'n nuutskepping en 'n afgeleide werk beskou word nie. Daar's geen soos duidelike swart op wit reëls en opsie van dit nie. Maar byvoorbeeld 'n vertaling van iets is nie 'n netskepping nie. 'n verkorte weergawe van iets waar op bloot die begin en die einde verander is, is ongelukkig ook nie 'n netskepping nie. Ook dan het ek 'n vraag van 'n skool wat sê hulle het vir jare lank 'n kontrak met 'n maatskappy gehad waar hulle uitgewerkte lesplanne en werkkaarte gekoop het. Nou gaan die kontrak verstryk en die maatskappy het vir hulle laat weet dat hulle alle lesplanne wat hulle reeds ontvang het mag nie meer mag gebruik nie, want dis hul kopiereg, maar hulle het daarvoor betaal. Is dit reg so op in vir wie is die kopiereg dan nou? Wie ook vra so wie se eiendom is dit? Hulle wat vir betaal het of die maatskappy? Ja, so 'n belangrike deel wat ook inkom by kopiereg wanneer daar een of meer partye betrokke is, is natuurlik 'n kontrak byvoorbeeld of 'n faktuur waarin daar spesifieke terme uiteengesit word. So as daar 'n kontrak bestaan wat toe hulle die
ooreenkoms aangegaan het op daai datum reeds gesê dat alle kopiereg behoort aan die maatskappy. Punt. So dit word nie oorgedra aan jou teer nie. En ek voel, of ek het 'n gevoel dat dit is moontlik wat hierso gebeur het, want so wat ons vroeër gesels het, die persoon wat die kopieregwerk geskep het, hulle bly die eienaar van daai werk. Byvoorbeeld as ons dink daaraan dat 'n outeur skryf 'n boek, dit word verkoop, daai boek se kopiereg raak nie dit van die leser nie. Die outeur behou sy kopiereg. Maar ek sal wel vir skole aanbeveel wanneer hulle so 'n saamwerkverhouding met 'n buitemaatskappy het, dat hulle aandring op 'n kontrak wat die terme van die gebruik van die werk, die kopiereg, et cetera, dit insluit in baie eenvoudige terme, net om seker te maak dat hulle weet wat hulle mag doen en nie mag doen nie. Ja. Baie dankie. Goed, om uit om by te kom, nou kom ons by ook die aspek met luisterboeke. Die teks in die klas, inperkingstyd, het ons nogal baie dinge geleer. Nou het ons in die voorgeskrewe klas, in die klas sou die juffrou die boek vir die klas voorgelees het, maar nou sit ons kinders tuis. Nou moet online klas kom. Hoe raak dit neweregte, die oomblik as die juffrou nou kom en die boek gaan voorlees op die geslote of die oop stelsel, of op YouTube. Ek weet, ons het onlangs 'n geval gehad waarmee ons gewerk het, waar 'n voorgeskrewe boek voorgelees is, 'n hoofstuk, en is op YouTube geplaas. Hoe raak dit? Dit is net die kwestie van neweregte insluit vanaf gedrukte kopie, luisteropdrag, ag luisterboek, want dit is verskillende neweregte wat ter sprake is. Joink, dit is het, ons was nogals baie met dit ook gekonfronteer, veral aan die begin van inperkings of grendeltydperk. So dit moet mens eintlik terugvat na die verhouding tussen die outeur en die uitgewer. So die outeur is die kopieregouer en deur publikasie lisensieer die outeur hierdie publikasieregte aan die uitgewer. En die publikasieregte sluit gewoonlik in drukformaat, e-boekformaat en in 'n luisterboekformaat in. So daai regte behoort aan die uitgewer. Wat beteken die uitgewer staan vry om dit te ontgin en 'n inkomste daarvoor te kry wat dan met die outeur gedeel word. So wanneer 'n onderwyser hoofstukke voorlees van 'n voorgeskrewe boek waaraan alle waarskynlikheid reeds 'n luisterboek beskikbaar is, is ongelukkig ontoelaatbaar. Veral as dit gedeel word op 'n oop platform soos YouTube. Indien daar egter nie 'n luisterboek beskikbaar is nie, dan sal ons wel aanbeveel dat die drukformaat gebruik word. Maar dit is 'n reg wat aan die uitgewer gelisensieer is en 'n derde party het ongelukkig geen reg om dit te ontgin nie. Want dan gaan die uitgewer gaan hierdie luisterboekregte moet sublisensieer byvoorbeeld aan 'n onderwyser om dit voor te lees, maar daar gaan dan betaalterme aan dit gekoppel word, want dit is 'n bron van inkomste vir die outeur. Wat belangrik is om te onthou. So dit sluit ook aan by die deel van voorlesings op WhatsApp. Dit is ook geheel en al ontoelaatbaar. Ja. Olga, sy, om daarby aan te sluit, sy nog maar 'n huisvrou by die huis besluit, maar sy wil vir die ou mense in die ouer huis 'n goeie daad doen en sy lees 'n boek voor op 'n bandjie wat sy dan nou met hulle deel, net vir die tannies in die ouer huis. Ook verkeerd. Ons het al sulke navrae ook gekry in opsigte van die voorlesing vir gedigte aan bejaardes en ek dink natuurlik is 'n fantastiese ding om te doen. En met dit sal ek versoek dat hulle net vir ons 'n e-pos sal stuur om te sê: "Hallo, ek het hierdie idee. Ek gaan dit net aan hierdie geslote groep deel." En wat ons dan doen is ons kontak die outeur en kry die nodige toestemming. In hierdie geval gratis toestemming sal aanbeveel word, omdat dit vir nie kommersiële doeleindes gebruik word.
So, daar is perke sure aan voorlesings, maar dit is nie veronderstel om alle geleenthede en toeganklikheid van boeke weg te neem nie. Ja, ek verstaan wat jy sê. Enk, van jou kant af, ek weet nie, waar trek ons op jou kolletjies op die agenda nie, maar watter stappe kan geneem word teen 'n kopiereg oortreder? Hoe ernstig is dit? Dit is nogals heel wat ernstige sake. Ek kan ook min of meer die proses aan julle verduidelik hoe ons te werk gaan wanneer ons agterkom dat daar nou onregmatige optrede is in opsigte van kopiereg. Ek weet vir baie mense is dit dalk net shucks, ek het iets ingesluit, dalk verkoop, kan regtig nie so erg wees nie. Dit het nogals ernstige reperkusies. Want indien jy jouself skuldig maak aan ernstige kopiereg oortreding, dan kan jy tot en met 5 jaar gevangenisstraf opgelê word en tot en met R10,000 'n boete betaal. Ja, gevangenisstraf, dis insane. En tot en met R10,000 moet betaal as 'n boete. So dis of die een of die ander. Ek wil net sê, ek dink al die onderwysers gaan in die tronk beland. Maar ons is afgetrede onderwysers en ek dink hulle sou ook daar wees. Juis. Ja. Maar hulle weet daar nou verlede. die proses, ek wil ook net dit duidelik maak dat dit is nie net ons vind jou en ons gooi jou in die tronk vir jou oortreding nie. Daar's 'n proses wat gevolg moet word. So wanneer ons agterkom dat daar onregmatige gebruik van kopiereg is die eerste stap dat ons vir jou 'n brief stuur. 'n Brief net om te vra dat jy asseblief sal ophou om dit te deel en dit te verwyder van waar jy dit alreeds gedeel het en dan vir ons bewys sal stuur dat jy dit reeds verwyder het en 'n onderneming dat jy dit nooit weer gaan doen nie. As daar goeie samewerking is ten opsigte van dit, dan gaan ons nie die strafregtelike roete van 'n paar jaar in die tronk of 'n regtige swaar boete nie. Want ons het begrip dat daar steeds onkunde is ten opsigte van die gebruik van kopiereg. Ja. Maar indien iemand byvoorbeeld hulle eie klein uitgewery uit hulle motorreis begin en net allerhande gedigte, kortverhale insluit en die boeke begin verkoop, dit sal 'n baie ernstige oortreding wees wat moontlik tot verdere stappe kan lei. Ja. Ek dink ek en Henk het voor die tyd daaroor gepraat, dit is groter deel van onkunde by baie betrokke eerder as asprusigheid. En ek dink julle neem dit in ag wanneer iemand daarop gewys word, hoor jy het nou dit of dat gedoen. En net regtig, ek het dit nie geweet nie, dan moet mense dit seker maar aanvaar en die persoon het reg help. En ek moet sê, in baie gevalle, wanneer onderwysers besef, oogats, ek mag nie hierdie gedoen het nie, dan is hulle genee om onmiddellik te sê, ek is jammer, wat kan ek anders doen? Soos geef my alternatief, of kan ek eerder dit doen in plaas van dit? Ja. Wat die geding is. Dan, Olga, het ons nog 'n vraagie. Ons wil by jou weet, wanneer is die verspreiding van kopieregwerke toelaatbaar? So dan moet ons met hier onderskei tussen vir finansiële of kommersiële doeleindes of gratis verspreiding. Okay? So, die verspreiding van kopieregwerke, of het nou 'n e-boek is, of 'n drukboek, of uittreksels uit boeke, is slegs toelaatbaar wanneer die nodige toestemming of ooreenkoms met die outeur en sy uitgewer voltrek is. Byvoorbeeld, net om aan te knoop by wat ek vroeër gesê het oor hierdie ooreenkoms wat tussen die uitgewer en die outeur bestaan, daai regte is gelisensieer aan die uitgewer om die werk te druk en te versprei. So, wanneer iemand uittreksels gebruik en dit vir kommersiële doeleindes aanwend deur dit in te sluit by 'n boek en te verkoop, dan dring dit in teen die outeur en die uitgewer se regte. So dit is geheel en al ontoelaatbaar. Wanneer die werk eintlik of eerder gratis versprei kan word, is wanneer dit
slegs vir opvoedkundige doeleindes aangewend kan word en wanneer die eksplisiete toestemming van die outeur en die uitgewer bekom is om dit te kan doen. Ja, so iets kan seker vreeslik maklik hande uitdruk. Ek dink nou maar net aan iemand wat 'n oulike sê ding ontwikkel het nou in grendeltyd en iemand vat dit en gaan maak boeke of pette of koffiebekers daarmee en verkoop dit. En almal weet eintlik daai uittreksel of spreek wat daarop staan is nie die persoon se nie, nee. Dan sit amper seker so som Nike en Adidas van die mark te gaan afval wat vervals is. Precies, want een van die regte wat ingesluit word in hierdie ooreenkoms as 'n nuwe reg soos wat Henk tereg dan al verwys het, is handelsmerkontginning. So 'n uittreksel of 'n gesegde wanneer dit vir kommersieel eens aangewend word, as het ware is die outeur geregtig op 'n inkomste uit dit uit, want dit is sy eiendom wat gebruik word om nou 'n inkomste te maak. Ja, dis sy breinkind gewees, nê. Nee. Nou ook as sê vir my as 'n onderwyser dan nou hulpbronne en prente en goed wil gebruik en hulle wil dit nou wie die vraestelle gaan uit, die boekies gaan uit, hy gaan na volgende skool toe. Ek weet ons het altyd gekyk as ek nuwe kind inkom wat sy oulike boekies bring hulle van die ander skool af. En nou wil hulle graag daai prente gebruik en hulle wil nou nie in die moeilikheid kom nie. Wie kontak hulle om toestemming te vra vir 'n prent, vir 'n gedig en so aan? Is daar 'n oorhoofse plek of gaan elkeen net na die uitgewer toe self? Ja, dit gaan direk na die uitgewer toe, want baie uitgewerye of die meeste het 'n afdeling wat spesifiek toestemmings en oordrukregte hanteer. Wat net fokus op dit. So ek sal in daai opsig direk die uitgewery kontak. Ek dink miskien ook daar... wat mense ook kan aanraak is wanneer is iets openbare domein. Yes. Maar baie is ook onder die indruk wat ek al gesien het as dit op die internet verskyn, Wikipedia verskyn of op Google of waar ook al is, sê hulle maar dis openbare domein, dis in die internet. Wanneer mag iets in openbare domein gebruik word? Wanneer word gesien 'n gedig, ek dink is dit 30 jaar, 50 jaar of so iets, daai aspek van openbare domein? Ja. Baie belangrike vraag ook. Dankie Henk. Dit is een reël, letterlik, wanneer dit kom by openbare domein. En dit is, werk is in die openbare domein 50 jaar na die outeur se afsterwe. Byvoorbeeld, Langenhoven se gediggies en gesegdes kan vrylik gebruik word. Ingrid Jonker is ook in die openbare domein. Tot ons skok is NP van Wyk Lou hierdie jaar in die openbare domein. So, vir daardie werke kan dit vrylik gebruik word op die voorwaarde natuurlik dat daar erkenning gegee word aan die outeur en die bronteks. Enige werk wat nog nie vir 50 jaar na die outeur se dood bestaan nie, ongelukkig toestemming verkry word voordat dit gebruik kan word. Ja, ek wil nou dit presies gepraat oor hoe lank geld dit en wanneer verval dit. As jy byvoorbeeld 'n luistertoets opstel en jy gebruik 'n baie ou liedjie van El Debo waar hy oor 'n spook sing, hy is toch nou ook al lank al oorlede, en jy weet nie eers meer wie hy die liedjie dalk op die mark gebring nie, wie kontak jy? Ek sal in daai geval, want baie van die uitgewerye het ook al reeds toegemaak, wat so lank terug die werk gepubliseer het. Maar ek sou dan sê net die luister die outeur spesifiek op die vraag self in die boek wat gebruik word. Ja. Maar as 'n bietjie advies as onderwysers nie deur die toestemmingsproses wil gaan of dalk die kopiereg fooi kan of wil betaal nie, beveel ek aan kyk na watter digters, skrywers is al langer as 50 jaar dood. Partykeer nou kan hulle werk gebruik word. Partykeer is daai skryfwerk nou nie meer so relevant nie. Ek weet. Wat ook belangrik is, wat ek kan onthou met my agtergrond as skrywer, enige kommunikasie na
wat gaan oor opspoor van kopiereg, wat die aanvraag moet jy hou. En ek weet, ons het baie keer ook self gesukkel om sekere mense op te spoor, dan het ek 2 keer, 3 keer, op 4 keer een e-pos gestuur, en steeds geen reaksie gekry nie. So ek het daai korrespondensie kon ek hou, ek kon nie goed toe gebruik, met die voorwaarde, weet, jy merk die kopiereg uit, dat as ek kopieregehouers wel na vore kom, het ons bewys en sê, hierso het ons die pogings aangewend, ons kan nou die regstellings doen. Wat mense het met daai goed ook sê, dat daar daarin pogings aangewend is, en bewys kan gee daarvoor, weet, dit is daai veilige opsies, om dan te kyk. Yes, dit is 100% reg. Bijvoorbeeld, jy moet net kan wys dat jy poging aangewend het, om die kopieregehouer te kontak. En hou dit op rekord, net vir die wis en die onwis. Ek weet, nou kan baie keer kom en sê, ek het die poging aangewend, ek het gebel, oeps, nou druk ek die foon dood, hy het 3 keer geluid, dis die poging aangewend. Of ek het die e-pos uitgestuur, hy het teruggebons, ek weet nie, mense het nog gekyk, alles, weet, is tegniese aspekte wat inkom, maar ek het soos met hierdie goed te doen gehad, toe ek my boeken geskryf het, en weet, dit trek groot dinge, weet, dit is groot dinge wat op die spel is, na baie partye toe. My reel daar sou wees, probeer alles op skrif kry, al is dit 'n e-pos wat terugbons, solank jy die bons en die terug e-pos ook net op rekord het, as dit op skrif is, is dit alright. Olga, sê vir my, van hoeveel geld praat die mens as ek nou wil toestemming hê om 'n gedig of 'n prent of 'n story in my werkkaart te sit, sê nou ek wil net 'n gedeelte van 'n boekie, net 'n bladsykie insit, van die best boekreeks, nou wil ek 1 bladsy insit, hoeveel geld as 'n skool daarom weet, Reneers, moet ons eie goed skryf, of ons moet begroot vir 'n gedeelte van 'n geldie om dit te doen? Yes, so dit wissel van uitgewerij tot uitgewerij, maar ek kan veel verduidelik hoe ons dit by NB doen. So ons werk op 'n per bladsy die produksie fooi, of as dit bijvoorbeeld 'n spotprent op 'n bladsy is, en is ons eie spotprent, dan sal dit bijvoorbeeld 'n halwe bladsy wees van dit. So ons kyk letterlik fisies na die bladsy en kyk wat beslaan dit wat vir toestemming gevra word. Ons huidige fooi is R600 per bladsy. So byvoorbeeld wat dan of dit werk op 'n drukoplaag. So as jou drukoplaag minder as 2500 is, dan is dit so R600 per bladsy. As jou drukoplaag tussen 2500 en 5000 is, dan is dit, ek glo, R850 per bladsy. Sure. En dan so neem dit nou toe. Ja, so, maar dit word, byvoorbeeld as daar nie 'n hele gedig gebruik word nie, maar soos 8 uit die 12 vers reels, dan sal daar ook gekyk word na wat beslaan dit van die gedig, maar nie die hele gedig sal, jy sal dan nie R600 moet betaal vir die bladsy spesifiek nie. Ons kyk spesifiek watter deel van 'n blad beslaan die werk of vertoestel. So jy sê nou maar R600 om die bladsy te bekom, en dan mag jy nou 2000 kopieë maak daarvan. Dis daarom nou nie R600 vir die 2000 kopieë elk nie. Nee, daarom nie. Nee, dis vir die 2000 kopieë dan. Nee. Goed, ek verstaan. Ek verstaan ook hoekom vra onderwysers die toestemming nie. Hulle het nie R600 vir elke dingetjie nie. Hulle wil R600 inkomste verdien, dis op waar pas Daldero en wat baie keer kom mense ook, dan gaan vra hulle by Daldero, en Daldero verleen ook baie keer toestemming vir fotostate. Hoe is die ooreenkomste tussen 'n uitgewer en Daldero? Wanneer moet ek 'n uitgewer kontrak, wanneer is dit 'n Daldero aspek ook? Ek weet nou net Marnelda of Jana gepraat van 'n liedjie, weet 'n liedjie praat ons van die liriekskrywer, jy praat van die musikant, en dink ek dan kom Samro met musiek en daai goed yes, op terspraake. Yes. So die uitgewer en die Samro Dalry organisasies, dit is spesifieke kontrak ook in plek. Van ons kant af probeer ons alle oordrukregte so ver moontlik intern hanteer, dat ons direk met die persoon wat die versoek gerig het kan
kan kontak maak en sommer vinnig genoeg dit kan afhandel. Daar is van ons ouer titels wat daardie nog steeds namens ons wel hanteer. My oplossing sou wees, as jy onseker is, kontak die uitgewer eerste. En hulle sal vir jou kan sê, kontak eerder Fritalrie of Samrie. Want dit hang af van die uitgewer se ooreenkoms met hierdie twee organisasies. Op dit ander aspekte waarmee ek ook sit, dis nou goed weet uit my ondervinding uit ook, weet in my selfs ek skool gehou het en beoordeel het, weet en nou kom ons in 'n situasie, 'n aanbieder is besig om 'n aanbieding te doen, en dis die is een baie maklik technologie, ek vat myself voor en neem my fotokie van die screenshot, van goed te gebruik het wat kopiereg op het, en dis precies die selfde as jy in een lewende, by lewende opvoering sit, een rechtstreekse een, en jy sit en jy neem die opvoering per video af, in die theater, of een muziekuitvoering, of jy neem een sanger af. Ek weet, ek is gestel daarop, uit byne, as ek een aanbieding doen, en hulle wil my afneem met dit wat ek aanbied, moet my toestemming eens verkry word, want ek gebruik inhoud uit sekere werkheid, en seker van die goed is my werk. Ek weet, dit is gerieflik en makkelijk, en mens wil allemaal help, maar hoe raak kom kopieregter sprake in 'n aanbieding wat ek doen, byvoorbeeld, met inhoud van werk, van my eie oorspronklike werk, of die gebruik van werke uit, byvoorbeeld ons NW-boeke uit, of enige ander boek waarvoor toestemming reeds verkry is? Ja, so as 'n algemene reël, nie net in opsigte van kopiereg nie, maar net persoonlikheidsregte, 'n mens mag nooit iemand afneem of 'n foto van hulle neem, of 'n opname maak, tensy hulle toestemming nie uitdruklik verkry word nie. So, as iemand foto's neem van jou, of jou voorstelle, of jou aanbieding afneem, dit maak dan 'n inbraak op jou persoonlikheid, of jou persoonlikheid en privaatheidsregte. Ek sal wel sê dat wanneer daar aanbieding gedoen word, dat daar uitdruklik gevra word, dat dit nie opgeneem word nie, maar dat jy gekontak kan word na die tyd, om meer inligting te deel. Ek denk dit sal veiliger wees as dit as 'n algemene reël wel kan deurgaan, dat voorleggings nie opgeneem kan word, tensy daar uitdruklike toestemming verleen is vir dit nie. Ja, maar hierdie is baie belangrik, want selfs wat ek weet as ons keer waar ons kom en ons doen skrywers besoeke by skole, weet ons neem foto's, dis publisiteit, dis bemarking. Maar my eerste vraag, as ek by skool kom, is my eerste vraag aan die skool, aan die onderwyser, mag ek foto's neem van die kinders, want weet ons kom terug, dis minderjariges wat ook inkom, selfs met onderwysers in 'n werksessie, want weet jy, gaan maar bemarking deur, is daar toestemming, wat is die beleid daarvoor? En as ek wel neem, verkies ek in meeste gevalle, ek neem die rugkante van 'n klas, of waar ek ook al is af, ek wil nie gesigte sit nie, dis sy daar pertinent gesê is, die skool het toestemming van die ouers opskrif byvoorbeeld, of weet, ons sit baie keer nou met aan grootskaalse aanbiedings, Jana, julle wat julle kongresse hou byvoorbeeld, en daai tipe goed. Ek weet, ek het ook al gesit, as ek 'n aanbieding doen, of vir my mense doen aanbieding, sê ek vir die mense voor ek begin, ek gaan foto's neem, as ek jou nie mag afneem nie, sê net vir my, of draai net weg, of wat ook al, en die mense doen dit. So, net daai aspek ook, ons moet weet, sosiale media is weg, ons weet van identity theft, oral wat al gesien word, en hierdie dinge, en dit is ook nogal belangrik. Ja. Ek dink vir ons om af te sluit, wil ek saamvat vir die grondslagfase, en help my as ek nou weer verkeerd is, so ons sê, ek mag een prentjie gebruik, en ek mag my leesboek fotostateer in my werkkaartjie sit, maar is net vir my vier mure van my klas bedoel, dit gaan nie uit nie. As dit moet uitgaan, dan gaan ek toestemming kry. Selfde met 'n prentjie op die internet, maar dit moet nog steeds, my voorstel sal wees, moet altyd oral erkenning gegee word, maak nie saak, of het nou in jou vier mure is, en of het uitgaan nie, jy weet nie, môre verdwaan hy kind met hy boek, en hy het hom saamgevat, en daar het jy nou 5 jaar tronkstraf, ek wil asseblief nie dit heen, en ek het ook glad nie die geld nie, want ek gaan in die tronk sit. So, ek dink, dis het kort en lang van die story, en dan as jy verkoop, glad geheel en al nie, ek wil amper sê, teken jou eie prentjies, en skryf jou eie stories, wat vir my
dat hy daar baie moeilik is as jy nie 'n skrywer is nie. So, maar dis die kort en die lang daarvan. So, grondslagfase juffrous begin teken, kry oulike juffrou wat kan teken en wat oulik skryf. Maak julle eie goed. Gaan sien NB uitgewers het hulle dit vir julle uitgee. En ek dink as mense aan die ander kant van die draad staan dan verstaan 'n mens hoekom jy dit nie moet doen nie. So van ons grondslagfase kant af Henk en Olga baie baie dankie. Ek dink party ouens gaan hierdie ding nie wil luister nie want hulle weet ons is almal in die moeilikheid. En ons hoop nie die lang arm van die gereg gaan ons vang nie. So baie baie dankie van die grondslagfase kant af. Ek dink Jana gaan net julle vraestelle ding saamvat want dit is nog al 'n storie. Ek wil sê ons kry baie versoeke van die departement af om ons vraestelle te deel en ons het nou al groot kopiereg watermerke opgesit dat hulle dit nie kan versprei nie want ek voel ook dis die onderwysers se intellektuele eiendom daardie al gebruik hy geen ander bron en dis net sy eie kop se werk wat daarin is hoef dit nie gedeel te word met almal nie so baie dankie van ons grondslagfase se kant af. Ja, Olga en Henk, op die Afrikaanse terrein is dit partykeer bietjie moeiliker want ons maak gebruik van baie skrywers. Maar aan die ander kant ook van 'n klein Afrikaanse mark daar buitekant, daar's nie soveel Afrikaanse tydskrifte en advertensies en spotprente en so om te gebruik nie. So ek dink die onderwysers kan regtig maar 'n bietjie die moeite doen om erkenning te gee van waar dit kom. Ek glo nie almal gaan geld vra nie, maar om dit reg en skoon te hou en in dit in jou vraestel te gebruik, want ons gaan nie altyd ons eie kans kry nie, dis onmoontlik en nie almal het die talent daarvoor nie. Maar baie, baie dankie dat ons op julle knoppies kon druk en Olga vir jou kundigheid. Dit is lekker om te weet dit wat jy sê is die waarheid en reg, al wil mense dit nie al hoor nie. Maar baie dankie Henk ook vir die aanvoorwerk hierin en dat jy van jou kant af vir die uitgewers ook ons skrywers beskerm en eintlik ons onderwysers ook deur hulle attent te maak daarop dat daar kopieregtersprake is. So baie dankie vir julle tyd en ons hoop ons kan een van die dae weer 'n opvolggesprekkie indien nodig. As daar vrae uitkom uit hierdie pot gooi uit. Baie dankie vir julle tyd. Lekker dag. En ek wil net sê dit is nie so erg nie. Mense gee hulle toestemming want ek het daarmee gewerk veral advertensies. So doen nie moeite kyk daar vriendelikheid. Weet so bou jy 'n band op met mense. Partyke advertensie mense dis vir hulle groot eer om dit in te kom. Dit is maak ryk uit, maak kontak. Julle gaan verbaas wees hoe vriendelik is dit. Daar's nie almal net drake en tande wat gewys word nie. Kom ons werk saam. Net so. Baie dankie julle ook vir die geleentheid om bietjie meer te deel oor die belange van kopiereg. En ons is altyd beskikbaar om vrae te beantwoord. As onderwysers onseker is, julle kan gerus op NB se webtuiste kyk en my kontakbesonderhede en die res van ons afdeling se kontakbesonderhede is daar. So voel vry om vir ons navrae te stuur.